Welkom by ons video oor die effektiewe bestuur van projekveranderinge. Ons sal ondersoek hoe om projekbeleiding met doelwitte te handhaaf en te verseker dat wysigings nie die omvang, skedule of begroting negatief beïnvloed deur 'n gestruktureerde veranderingsbestuurbenadering nie. Aan 'n veranderingsversoek instel, identifiseer en dokumenteer voorgestelde veranderinge formeel. Sluit besonderhede in soos die natuur van die verandering, redes en potensiële impakte op om 'n omvattende begrip van die voorgestelde wysigings te verseker. Evalueer die impak van voorgestelde veranderinge op die projek se omvang, skedule, begroting en hulpbronne. Hierdie evaluering help bepaal hoe die verandering die projekdoelwitte en lewerbare doelwitte sal beïnvloed, wat ingeligte besluitneming verseker. 'n Veranderingsbeheerraad of aangewese besluitnemers hersien veranderingsversoeke. Hulle assesseer die uitvoerbaarheid, voordele en risiko's verbonde aan die verandering, om te verseker dat slegs lewensvatbare veranderinge vir goedkeuring oorweeg word. Voordat 'n verandering geïmplementeer word, verkry formele goedkeuring van relevante belanghebbendes of die veranderingsbeheerraad. Dit verseker dat alle nodige partye ingelig is en oor die verandering saamstem, wat gladde implementering vergemaklik. Voer die goedgekeurde verandering uit volgens die opgedateerde projekplan. Pas projekskedules, begrotings en hulpbronne soos noodsaaklik om akkommodeer die verandering, om naatlose integrasie in die projekwerkvloei te verseker. Dateer projekdokumentasie op om die verandering te weerspieël, insluitend projekplanne, skedules en begrotings. Akkurate en huidige rekords is noodsaaklik vir die handhawing van deursigtigheid en aanspreeklikheid dwars deur die projeklewensiklus. Kommunikeer die verandering en die implikasies daarvan aan almal belanghebbendes, insluitend die projekspan, kliënte en enige ander betrokke partye. Duidelik kommunikasie verseker dat almal ingelig en in lyn is met die nuwe rigting. Moniteer die gevolge van die verandering om te verseker dat dit soos beplan geïmplementeer word. Assesseer die impak daarvan op die projek en hersien die veranderingsproses om enige lesse wat geleer is vir toekomstige verbeterings te identifiseer. Ten slotte, effektief bestuur van projekveranderinge behels 'n gestruktureerde proses van versoekinisiasie, impakstudie, goedkeuring, implementering en dokumentasie. Hierdie die benadering verseker dat veranderinge glad geïntegreer word sonder om die projekvordering te ontwrig. Dankie dat jy na ons video gekyk het.